Goeiedag en welkom hier by ons oggendoordenkings. Dankie dat jy saam met ons tyd spandeer en saam met ons journey hierdie week. En ek wil vir jou sê dankie vir al jou likes en shares en jy weet dat jy ons help om hierdie boodskappe van ons nie net hier te hou nie, maar reg oor die wêreld versprei. En ons eer die Here daarvoor. Dankie vir elkeen van julle wat bydra tot ons gemeente. Ons weet ons het ouens wat gee van reg oor die wêreld af en ons sê vir jou dankie. Jy maak stel ons in staat om aan te hou om te doen wat ons doen en ons sê vir jou dankie daarvoor. So, soos jy weet, ons is besig met die soeke na wysheid. Hoe kan ek en jy meer wysheid verkry? Hoe leef ons 'n lewe van wysheid? Hoe lyk so 'n lewe? En ek spandeer vandag saam met jou tyd daar in Romeine 11:33. En Paulus is aan die woord. Hy sê: "O diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God. Hoe ondeurgrondelik is sy oordele en onnaspeurlik sy weë." Paulus kom praat hierso oor die diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God. En dis iets wat ek en jy nie altyd verstaan nie, maar ek en jy, die Bybel sê ons moenie wys wees in ons eie oë nie. Dis 'n waarskuwing wat die Bybel vir ons kom sê. Hy sê moenie dink dat jy in jouself as mens in die vlees, ek wat net Leon is, moenie dink dat jy wys is nie. Moenie dink dat jy slim is nie. Die Bybel sê vinnig kom ons tot 'n val. En dit is presies wat gebeur wanneer ek self dink ek is wys. En mense wat dink dat hulle self wys is, wat nie God die erkenning gee vir wysheid nie, is gewoonlik arrogante mense, is mense wat nooit wil raad vat van iemand af nie, is mense wat altyd beter weet, is mense wat nie kan geleer word nie, en hier is mense wat ander mense naderhand nie met tyd saam wil spandeer nie. Mag ek en jy nooit so wees nie, mag ons ingesteld wees om altyd God se wysheid te verkry en nie my eie nie. Mag ons nooit staat maak op ons hart nie. Die Bybel sê, the heart is deceitful above all things, so asseblief, as iemand vir jou sê, volg jou hart, moet dit nie doen nie. Die Bybel sê ons hart is bedrieglik. So asseblief as iemand vir jou sê, ag, doen wat jou hart vir jou sê. Nee, doen wat die Here vir jou sê. Goed, so daar's geen einde aan die wysheid van God. Wanneer Paulus hierso praat van die diepte van die wysheid van God, dan probeer hy eintlik vir my en vir jou sê, hy sê jy dink jy weet, maar jy weet nie. Die tipe wysheid, kennis en insig wat jy sal kry wanneer jy jouself regtig soos ons gesê het in die woord van God tyd spandeer, wanneer jy wandel in die Heilige Gees. Maar ek wil vir jou sê, wanneer ek en jy tyd spandeer in die woord van God en ons wandel met die Gees, dan kan ek en jy 'n verwagting hê. En daai verwagting is nie iets wat ek die Here uitdaag nie. Daai verwagting is ek weet hier's iets wat kom. Ek weet hier is iets wat voor lê en hierdie tyd van die jaar weet ons dat die lente amper voor lê, nê. Ons het hierdie verwagting dat éventueel gaan dit warmer word en ons almal weet dat dit gaan. Want ons ken die seisoene, meer as dit. Ek en jy ken die God wat die seisoene bymekaar gesit het. Maar elke jaar vandat ek en jy leef, was daar 'n winter gewees en was daar 'n lente. En so sien ons uit na die lente. Ons het 'n verwagting, ons weet wat voor lê. En net so kan ek en jy 'n verwagting hê na wysheid wanneer ek en jy verdiep is, gegrond is in Christus. So wanneer ek en jy regtig tyd spandeer met Jesus, wanneer dit hy die middelpunt van my lewe is en ek spandeer werklik baie tyd saam met hom, dan kan ek uitsien met hierdie verwagting dat ek meer wysheid gaan hê. Meer wysheid vandag as wat ek gister gehad het. En wanneer ek bly soek, gaan ek selfs meer en meer en meer kry. En hier's die mooi van dit, die diepte van God, dit kan nie ophou nie. Ons kan dit nie verstaan nie, ons kan dit nie besef nie, ons kan dit nie verduidelik eers nie. Maar die diepte, en dis wat Paulus hier kom sê, hy sê as jy maar net kan verstaan dat jy nooit die diepte van God sal verstaan nie. Die diepte van sy rykdom, die oorvloedigheid van dit wat hy vir jou wil gee. En dat wanneer ek en jy regtig gaan bid en sê, Here, asseblief, ek smag na u wysheid, dat hy nooit vir jou sal ophou gee nie. So ek wil jou uitdaag, kan ek en jy leef met 'n verwagting na wysheid? Baie mense sien uit na ander dinge, mense sien uit na bonus einde van die jaar, mense sien uit na verhogings, mense sien uit na vakansies, ons sien uit na baie dinge. Meeste van hierdie goed is goed wat die vlees kom voed. Ek wil jou vra, kan ek en jy uitsien na meer wysheid? Kan ek en jy oor 2 maande vanaf terugkyk na vandag toe en sê, wow, die Here het my regtig gebless in die sin dat ek is soveel meer wys. Ek is 'n wyser persoon deur God, sy groot deurlikheid, sy Heilige Gees, sy skrifte wat in en deur my werk gesamentlik. En deur dit het ek hierdie ontsettende goddelike wysheid. En is net lekker. En ek het 'n verwagting vir self nog meer. Mag dit my en jou lewe wees van hier af vorentoe. Mag ons regtig lewens van wysheid leef, omdat ons so gegrond is en verdiep is in Christus. Kom ons bid saam. Here, ons sê vir u dankie vir u woord eerstens. Here, dankie dat u woord vir ons gee, dat u woord ons kom inspireer ook vandag soos altyd. Here, dankie dat ons net vandag opnuut kan besef, Here, die diepte van u wysheid. Here, ek sê vir u dankie, Here, dat ons kan uitsien met 'n verwagting
Here, dat ons meer wysheid van U af kry, wanneer ons tyd spandeer in die woord en tyd spandeer saam met U. Dankie vir goddelike wysheid. Here, dankie dat U wysheid ons lewe deurspoel, dat dit ons keuses, ons toekoms, Here, ons kinders se kinders, Here, dat U wysheid al hierdie dinge, al hierdie elemente, al hierdie mense kom en beïnvloed. Here, dankie dat ons opnuut nuwe keuses maak, dat ons 'n nuwe uitkyk het op die lewe, dat ons nie reaksionele mense is nie, maar dat U wysheid deur die Heilige Gees ons werklik lei en aanraak. Ons eer dit daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy tyd saam met ons spandeer het hierdie week. Vir al jou comments en goed, julle is awesome. Ons waardeer julle. Dankie dat julle saam gesels en soos altyd, as jy 'n gebedsversoek het of jy het iemand nodig om mee te gesels, asseblief reik uit na ons toe. Ons wil graag jou hand vat. Ons wil saam met jou bid. Ons wil jou bedien. Stuur vir ons op Messenger of waar ook al of ons e-posadres as jy my e-pos wil stuur leon@lewensentrum.org, lewensentrum met 1 S en ek bid graag saam met jou. Dit is lekker om saam met jou te journey. Moenie vergeet van ons dienste nie. Sondagoggend 8:00, sondagmiddag 5:00. Ons onderskeie dienste, ons sien uit om jou daar te sien. As jy nie in hierdie omgewing is, nie, sien ons uit as jy saam met ons instroom. Maar jy moet 'n fenominale naweek verder hê en 'n geseënde week volgende week. Totsiens. Trots geborg deur Evergreen Tuff.